Hartlike goeiemôre kykers en luisteraars. Ek glo en vertrou dit gaan goed met julle almal onder omstandighede. En welkom by hierdie uitsending vanoggend. Ek wil vanoggend 'n bietjie gesels net vinnig oor 'n wet wat onderteken is deur president Ramaphosa, 'n haatspraakwet wat haatspraak en haatmisdaad dan ook kriminaliseer. En ek wil net so vinnig ietsie daaroor sê om dit eenvoudig te hou. Ons weet tog, kykers en luisteraars, dat oor die hele wêreld heen, wanneer daar enige opponering is teenoor die narratief van die dag, die narratief, die siening met ander woorde, die rigting met ander woorde van die breë stroom media, van die nuwe wêreldorde, van die liberale masjinerie, dan word daar in Amerika oral word daar dan wette teen dit geskryf. So die vervolging teen die behoudende, die gelowige, ek meen op hierdie stadium so tussen ons vinnig gesê, is daar in Amerika 'n wet, nou onlangs verlede week deur, wat in kort opsommend dit op 'n stadium kan lei tot die verbanning van die Bybel. Want jy mag byvoorbeeld nie meer sê dat die Jode Christus gekruisig het nie, want dit kom neer op haatspraak. So op 'n stadium dan, ek meen in die aard van die saak, gaan die Bybel dan onwettig raak. Dit is net logies om daardie afleiding te maak, want dit staan daar geskrywe. So, hoe dit ook al sy, dis net so vinnig om 'n illustrasie te gee, 'n voorbeeld te gee, van hoe wette van lande geskryf word, gerig word, om enige opponering van die liberale, nuwe wêreldorde masjinerie, enige opponering te neutraliseer en te verwoes, as ek dit so kan sê. Dit gesê, gaan ek so ietsie sê oor die wet wat meneer Ramaphosa nou geteken het, wat dan nou haatspraak en haatmisdaad kriminaliseer. En daar's baie kontroversie rondom dit, baie bespiegelinge rondom dit. En ongeag, dis hoekom Suidlanders nog altyd in die 23 jaar, altyd gereeld, permanent, 'n beroep gedoen het op ons lede om binne die wette van die land te bly. Daar's geen sin, geen nut daarin om enige wette te oortree nie. Jy gaan net in die gevangenis of in vervolging beland en niks bereik nie. Daarom het ons ook ons hele noodplan, het ons geskoei volgens binne die riglyne van die Geneefse konvensie. Dieselfde Geneefse konvensie wat die ANC wou verlaat enkele jare gelede. Dieselfde Geneefse konvensie waarheen die ANC nou hulle klag in terme en in ten opsigte van oorlogsmisdade teenoor Israel dan nou gerig het. So, die positief daarin vir ons hier in Suid-Afrika is dat as jy dan so naas moontlik bly binne daardie riglyne van die Geneefse konvensie, dan het die ANC regering so onlangs as 'n maand, 2 maande, 3 maande gelede, het hulle die jurisdiksie, die autoriteit, die bestaansreg van hierdie Geneefse konvensie dan erken, want hulle het by hulle gaan kla en hulle het 'n mate van sukses gehad. So, dis dieselfde Geneefse konvensie wat ook ruimte gee vir minderheidsgroepe, vir 'n groep wat onder 'n volksmoord verkeer tydens 'n revolusie. En ons as Suidlanders probeer om binne daardie riglyne te opereer. Om te sê, ons wil nie 'n party tot die konflik wees nie, ons wil die konflikareas, daar waar geweld uitbreek, daar waar plundering uitbreek, daar waar dit gevaarlik raak en jy en jou geliefdes en jou naasbestaandes begin seer kry of die risiko loop van dit, om dan daar te ontruim en te sê, ons wil nie 'n party tot hierdie konflik wees nie, ons wil ons in 'n gebied, in 'n area gaan plaas, waar ons dan nie 'n party is tot hierdie konflik nie. En dan is daar bepaalde, en ek gaan nie nou tegnies in detail ingaan nie, maar dan is daar bewese en bepaalde voordele, wat jy vanuit die Geneefse konvensie, kan jy dit dan voordelig gebruik in so 'n aksie. So, ek gaan nie vandag 'n lang video oor dit maak nie, dis net hierdie onderwerp, maar net om vir u te sê, dit is hoekom Suidlanders 23 jaar lank gekom het, sonder vervolging,
Want elke konvooi foto wat u sien, wat ons gereeld op die sosiale media plaas, op ons daaglikse boodskappe vir die mense wat lede is, betalend of nie betalend nie, die foto's wat u sien van die vlugtelingbeheersentrum Vla, en ontvangs, en medies, en logistiek, en al die departemente waarvan ons rondom die 15 departemente het, wanneer jy al daai foto's sien, is alles op pad weg van 'n omgewing van konflik, geweld en revolusie en volksmoord, om daarvan weg te beweeg. En al daai masjinerie, en elke Suidlander wat aan hierdie oefeninge deelneem, elke lid wat aan dit deelneem, sal weet en kan getuig, met ander woorde duisende kan getuig in 'n hof en sê, hierdie vlugtelingbeheersentrum, eerstens die naam sê vir jou, dis 'n vlugtelingbeheersentrum, 'n vlugteling. 'n Misplaaste is eintlik die korrekte woord, die meer korrekte woord. Maar vlugtelingbeheersentrum, dis vlugtlinge, ontvangs, departement ontvangs, ontvang daai vlugtlinge, ontvang daai individu wat die area van konflik. En die meeste mense gaan dit nie 'n keuse later wees as om dit te verlaat nie, want jy gaan dit dood eenvoudig net nie daar kan maak nie. Dit is so eenvoudig as dit. En dan sal ontvangspunte opgerig, vlugtelingbeheersentrums en al die ander departemente wat daarmee saamgaan. Maatskaplik, wat die mense gaan bedien wat onder trauma is, met berading, medies, mense wat beseer mag wees, en dan tegnies en landbou en al die departemente daarmee saam. So ons hele noodplan en elke foto wat ons plaas, is op pad na daai nie-konflik area, waar ons nie konflik wil hê nie, waar ons dan bepaalde regte volgens die Geneefse konvensie geniet. En dit is belangrik om dit so te doen, want ek sê weer vir u, daar word wette opgerig, en ek sê nie van hierdie wet nie, maar u kan maar self dit gaan lees, maar daar word wette opgerig wêreldwyd, om die behoudende en die gelowige al hoe meer te kniehalter en éventueel tot nie terug. En dis hoekom die woord, die Bybel vir ons, dis hoekom God vir ons in sy woord sê, as ek die tyd nie verkort nie, sal die uitverkorenes, sal julle dit nie maak nie. Geen vlees of bloed gaan dit maak nie. So God gaan die tyd verkort, sê hy, ek gaan die tyd verkort, ter wille van my uitverkorenes. En ons kan sien hoe hierdie vervolging en hierdie strop al nouer om ons gelowiges se nekke getrek word. So, ek wil net vinnig oor hierdie gesê het, baie belangrik. En daar kan Suidlanders regtig op roem en sê, ons kom tussen 3 en 25 jaar aktief 'n pad waar daar nog geen, selfs nie eers onregmatige vervolging ingestel kon word nie. Want dit sal so onregmatig moet wees, dat die hele wêreld dit sal sien vir wat dit is. En dis maar hoekom die tegnieke dan om karakter aan te val, dan begin hulle maar eerder jou karakter probeer aanval, Suidlanders se karakter en wat daarmee saamgaan, want dit is maar eintlik al wat dan oor is van die opponente, want hulle kan nie op ons noodplan, op 'n noodplan binne en geskoei op die Geneefse konvensie, waar ons binne daai riglyne bly. Hoe val jy so 'n noodplan aan, waar jy as regering daai Geneefse konvensie onderteken het en 'n lid is, as ek dit nou so in eenvoudige terme kan sê. Kykers, luisteraars, pragtige week vir u en ek wil 'n beroep op u doen. Bly binne die wette. Hier's nog heel wat water wat in hierdie see of rivier gaan loop. Moenie oorhaastig wees nie. U kan gerus, ek het gisteraand met 'n Alpha gebied het ek 'n Zoom vergadering gehad en ek het vir hulle uit die Bybel uitgelees. Daar waar die leeu en die leeuhin vandaan kom. Nou u weet almal waar kom leeu's vandaan. Dit kom uit die Afrika kontinent uit. En ons weet almal dat net hier in die suide van Afrika, naamlik ons volk, is wat baie 'n drang, 'n geloofsleefwyse probeer hou en handhaaf. So daardie gedeelte wat ek gisteraand in Jesaja gedeel het, is vir Suid-Afrika baie duidelik waar die leeu en die leeuhin vandaan kom. En Jesaja sê daar presies die fout wat mense gaan maak. Dis wat die Bybel sê, dis nie wat ek sê nie. So, my beroep net aan u is, bly asseblief binne die riglyne van die wette van Suid-Afrika. Daar's geen nodigheid. U gaan u self, dis amper soos die Engelse spreekwoord wat sê, cut your nose
and spoil your own face. Jy gaan jouself te nakom, jy gaan jou familie te nakom, jy gaan jou gesin te nakom, en dit gaan nie nodig wees nie. Daar sal 'n tyd van nodigheid aanbreek, op die Vader se tyd, nie ons tyd nie. Sterkte, seën en 'n mooi week vir u. Dankie, totsiens.